Ja, omdat volgens amptelike statistieke meer as 80% van die mense in die land hulle self met die Christen geloof identifiseer. Opnames het bewys dat mense oorweldigend ten gunste van die Christelike karakter is. Die opnames wat ons laat doen deur professionele meningsveilingsagentskappe wys dat in die 90% van die kinders die Christelike karakter verkies. Opnames het bewys dat 95% van die onderwysers die reg verdedig van een school om een geloofskarakter te kiezen. So, dit is ook om ons te doen en omdat ons zelf ook ons op een christelijke karakter beroep. Ons weet allemaal dat die Afrikaanse openbare scholen nog steeds wereldklas is. Nou, Prof. Lawrence Slemer, die beroemde socioloog, het gesê dat die roepingsbesef van die Afrikaanse onderwijzer en die christelijke karakter in die scholen spelen een baie groot rol aan. En die rede is baie eenvoudig. Samen die christelijke karakter van een school, kom christelijke waardes soos hardwerkendheid, soos dat mense met hulle talente weet gebruik, soos dat hulle moet selfverantwoordelik wees vir hulle sukses. Daar is een hele stel sukseswaardes wat met hierdie christelijke geloofskarakter saamkom. Ons kan maar net kyk na die dysfunksionele skool in die land en die karakter wat daar geld, en dan kan ons besef dat die christelijke karakter van skole is deel van die waardes wat skole suksesvol maak. Die ander geloof in termen van die grondwet en wetgewing het dieselfde reg om, as daar een skole in hulle gemeenskap is, om deur die demokraties verkose ouerbeheerliggaam, om dan bijvoorbeeld een moslim karakter vir hulle skool te bepaal, of een katholieke karakter of een joodse karakter en iets meer. So, ons eis net van onszelf op wat ons vir elke ander geloofsgemeenskap in die land gaan. Ja, dit is mos net demokraties, dat die school wat deel van sy gemeenskap is, dat die ouers van daardie school en die kinders van daardie school dan die reg het om deur die demokratiese beheerliggaam dan die geloofskarakter vir hulle skole te kies. So ons vra nie dat alle skole dit verplig word nie, ons vra bloot dat die beheerliggaam die reg moet hê om 'n geloofskarakter vir 'n school te kan kies. Wel, ons is vol moed vir die hofsaak. Ons het ons en ons vennote wat in die hofsaak is, het regtig van die landse top regsgeleerdes wat ons betrek het. Ons het die wetgewing glo ons aan ons kant, die grondwet maak daarvoor voorsiening, en dit is ons vra vir alle Christen in die land om ook voorbereiding te doen dat ons hierdie hofsaak dan wen. Wel, ek dink as ons kyk na 'n land soos Suid-Afrika wat deur misdaad en korrupsie geteister word, dan is dit reeds die gebrek aan 'n sterk waardestelsel, aan 'n gedragskompas wat die groot oorsaak vir ons landse probleem is. En daarom is dit vir ons baie belangrik dat ons kyk na die christelike waardes in ons samelewing, dat ons kyk na waardes soos respek vir mekaar, soos naaste liefde, soos omgee vir mekaar en soos gun vir mekaar wat jy vir jouself dan ook wil opeis. En ons dink die christelike geloofskarakter maak daarvoor voorsiening en dit is wat ons beplan.